Is ek verslaaf? Romeine 7 verse 19 en 20 sê: Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar eerder die sonde wat in my woon. Almal is verslaaf aan sekere dinge, dalk sommer koffie of soetgoed. Maar as ons behoefte 'n afhanklikheid word, as ons beheer verloor, is dit 'n probleem. Meet jouself aan die volgende vraag om te bepaal waar jy staan. Verslawing is kompulsief. Is jou behoefte onkeerbaar sterk? Gee jy altyd toe? Verslawing gebeur toenemend. Doen jy meer en meer daarvan? Het jy afgestomp geraak? Verslawing dien as substituut. Is dit vir jou ontvlugting, 'n troos, 'n middel teen stres? Laat dit jou beter voel. Verslawing is destruktief. Doen dit skade aan jou liggaam, jou werk, jou verhoudings, jou geestelike lewe? Verslawing is siklies van aard. Besluit jy om dit te laat vaar, maar val na 'n tyd terug totdat jy dit weer laat vaar? En verslawing word ontken. Skaam jy jou daarvoor? Steek jy dit weg? As jy op hierdie vraag ja antwoord, is jy verslaaf. Doen iets daaraan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, daar is dinge by my wat te veel beheer het, beheer wat net U toekom. Help my om dit in die oë te kyk en die dade deur te voer wat nodig is om beheer terug te neem vir U. Amen. Die Here seën jou.